Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ek hoop dat dit vir u tot waarde sal wees. En ja, luisteraars en kykers, 'n mens dink so, waar begin jy? Wat sê jy in hierdie wêreldgebeure en in ons land se gebeure? Wat sê 'n mens? Wat kies jy om te sê? Menende, daar is so baie om te sê. Wat letterlik, soos ek dink in Engels is daar 'n mooi gesegde wat sê it never rains but it pours. En ek dink op die wêreld verhoog die politieke klimaat, die stabiliteitsklimaat wat besig is om vaarwel geroep te word, is daar so baie om te sê dat ons sal ure, daarvoor kan u na hoeveel YouTube kanale gaan kyk wat daagliks die daaglikse inligting, inligting soos wat dit inkom, hanteer en dan dit bespreek. So ek sal ten sterkste aanbeveel dat u hierdie YouTube mense wat 'n goeie naam het, wat baie betroubaar is al verlang, laat u dit gaan kyk om op hoogte te bly en deel van die te wees wat die woord sê in die laaste dae sal die kennis vermeerder. En ek dink dit is tweesydig. Eerstens die woord, die kennis vermeerder, want ons sien die profeseë nou in vervulling gaan. En dit vermeerder jou kennis, en dan dis die geestelike en dan die vleeslike. Jy kan deur die druk van 'n knoppie kyk wat het 'n president 5 jaar gelede gesê, wat het 'n persoon 10 jaar gelede gesê, met die tegnologie wat daar nou is. So inderdaad, nog 'n profesie, wat voor ons oë in vervulling gaan, dat in die einde van die dae sal baie mense sal dit deursoek, ondersoek en tot die waarheid kom, en die kennis sal vermeerder. En inderdaad vermeerder die kennis. Geweldig. 'n Gewone persoon nou in 'n huis met sy rekenaar en sy foon kan redelik op hoogte wees van wat nou in die wêreld gebeur. Ek wil amper sê in totaal, maar daar's altyd daai geheimsinnigheid natuurlik in terme van die optrede van hierdie groot moondhede. So waar begin 'n mens? Begin 'n mens en kyk jy na Oekraïne, waar kolonel McGregor vir ons gesê het dat nou in hierdie week daar's 1 miljoen Russiese soldate nou gereed om op Kiev toe te sak, as dit hulle plan is. 1 miljoen. Jy weet, op hierdie huidige oomblik is daar rondom die 2 miljoen. So 'n maand gelede het nog 150.000 Russiese soldate ingeroep in die weermag in vir opleiding, en hulle het al gestaan op 2 miljoen, 1,85, 1,92 staan hier is al. Dit is bekende syfers. Ons weet nie wat agter die gordyn aangaan nie, né? Dis bekendes, en dan weet ons, hulle roteer hulle soldate, sê nou maar elke 3 maande op die front, dan gaan daai soldate kom terug en die nuus gaan in. So ons kan vir mekaar eintlik sê dat tussen 1,5 en 2 miljoen Russiese soldate is nie net opgelei nie, gevegsgereed, gevegs ingeoefen. Dis 'n geweldige mag, en hulle staan gereed vir wat ook al dit behels. En dan sien ons in hierdie week wat verby is, het die F-16's aangekom, dan nou ook in Oekraïne. Die eerste F-16's is in die lug gesien. U kan onthou dat in een van my video's so in die begin van die inval van Rusland in Oekraïne, in die oostelike dele van Oekraïne, in die Donbas gebied en later Kherson en Zaporizhzhia, het ons 'n video gespeel vir u, waar die president van Amerika, Joe Biden, waar hy letterlik sê, toe hulle van vra oor tanks en vliegtuie, to say you're talking about tanks and planes, warplanes, you are talking Third World War. En die tanks is lankal daar, die Abrams, die Engelse gevegstanks, die Franse, so die tanks is reeds alles daar, en die Challengers van die Engelse, en dan die vliegtuie, het hierdie week wat verby is, in die lug van Oekraïne, begin sigbaar raak. So, uit die mond van 'n Amerikaanse president, ons praat nou derde wêreldoorlog terme. En onthou wat het hom siener gesê, wanneer ons die derde wêreldoorlog sien, is hy reeds ver gevorder. Reeds ver gevorder. Dit beteken dit was klaar derde wêreldoorlog. Maar jy sien hom nog nie. So dit is wat Oekraïne, en dan weet ons wat is die uitsprake van Roemenië en Armenië, en ons weet van die kernstasies wat opgerig word in Estonia, Latvia, Lithuania. So kan ek nou, soos ek sê, wat kies ek?
om te sê, want jy kan op elke onderwerp kan jy lank stil staan. Die feit van die saak is, die eskalasie in Oekraïne, in ten opsigte van NAVO en die Ooste, Rusland meer spesifiek, is met rasseskrede. Dis 'n eskalasie wat ek wil nie meer sê kommerwekkend is nie. Dit was kommerwekkend 2 jaar gelede. Dit is nou profetiese vervulling wat nou besig is om af te speel. Dis nie net meer 'n spesiale operasie soos die Russe dit beskryf het in die ooste van Oekraïne nie. Hierdie is besig om te eskaleer, dan nou in 'n sigbare derde wêreldoorlog. Want wanneer gaan hulle die eerste taktiese kernbom gebruik? En dan gaan hulle eers heelwat gebruik van taktiese gebruik voordat hulle in die strategiese kernbomme toe sal beweeg. Dit kan ook 'n tyd neem. Hoe dit ook al sy, kyk ons na die Midde-Ooste, dan sien ons nou dat Israel het die politieke leier van Hamas in die grondgebied van Iran 'n sluipmoord op hom toegepas. Ismail Haniyeh, verskoon as ek verkeerd uitspreek, is moeilike van hom uit te spreek, Haniyeh, het hulle nou 'n sluipmoord op toegepas op 'n soewereine grondgebied en hulle verwag nou reaksie van Iran en Iran het gesê hy gaan reageer. So, en dan is dit natuurlik Hezbollah is 'n gegewe, dit het ek al 3 maande gelede gesê op 'n video, dat 'n volskaalse oorlog tussen Libanon, met ander woorde Hezbollah, en Israel is onvermydelik. Dit is eintlik vreemd dat Israel so lank nog uitgestel het, maar ja, ons sien die Russe het nou ook met 'n wapendraer vliegtuig geland in Iran. Die foto's daarvan het ons nou ook gesien. So duidelik kan ons die eskalasie op die wêreld verhoog sien. En dan moet jy onthou dat hulle sê as Iran nou gaan reageer op die sluipmoord wat Israel in sy grondgebied toegepas het, as hy gaan reageer daarop, dan staan die Amerikaners en die vegvliegtuie en alles en Israel se vegvliegtuie, wat maar almal Amerikaanse vegvliegtuie is en westerse vegvliegtuie en wapentuig is, staan dan gereed om dan hierdie oorlog verder te dryf. Soos ek sê, ons het lankal verwag dat hulle Hezbollah sal aanval, maar dit het nog nie by daai punt gekom nie. Dit neem Israel nou al 9, 10, 11 maande met sy geveg in Hamas. Ek het vir u al gesê, en dit is 'n baie sensitiewe punt, maar baie Christene gaan baie verbaas wees oor die uitslag van die oorlog in Israel, in die staat Israel. Ons sien het 'n baie mooi gesig daaroor gehad, en sy gesig sluit maar net so mooi by die Bybel aan. Maar dis 'n sensitiewe onderwerp, en ons laat dit daar. En wanneer dit uitgespeel het, en almal sien nou wat gebeur het, dan kan ons dan maar teruggaan na die Bybel toe en sê, maar hier kan jy nou sien, wie was het, wat het gebeur, en hoe sake staan. Biz çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki bu adımları da ne yapalım? Atalım. Ons is nou in 'n baie vervullende tyd. In Suid-Afrika kan ek miskien net noem, ek dink daar is 'n opbou in Suid-Afrika na xenofobiese geweld. Ek het 'n video ook, ons sien redelik dikwels nou video's. Ek kan vir julle 'n stukkie video speel van 'n vrou wat 'n video gemaak het, 'n redelike uiteensetting, maar ek kan maar net 'n stukkie vir u speel. A country needs to make sure that it knows exactly where each foreigner is going to be staying. And more importantly, it needs to know what the foreigner is doing within its borders. It needs to be sure that permits that expire do not go unattended or unaddressed. When the record of each foreigner says expired, there should be no doubt regarding the location of the person on the systems. Is a person within South Africa or have they left should be an easy question to answer without any doubt. But welcome to South Africa, where foreigners enter and exit at will, unhindered and even undocumented. Wat jy gereeld nou sien, dat daar uitspraak gelewer word deur
deur hierdie onwettige immigrante wat oral in die land is, geen beheer oor hulle nie, weet nie wie is hulle nie, weet nie waar is hulle nie, weet nie waarmee is hulle besig en doenig nie, beskuldigings dat hulle 'n groot persentasie van die misdaad in Suid-Afrika pleeg, veral ook met hierdie onwettige militêre basis wat hulle ontdek het daar net buite Witrifuur, is daar ook baie reaksie rondom dit. Ons het in Natal gesien en steeds sien ons in Natal dat hulle gereeld negatief verwys na die immigrante en dat hulle werke vat en alles wat daarmee saamgaan. So die uitsprake wat nou baie gereeld na vore kom, is 'n definitief 'n aanduiding, noem dit maar 'n gevegsaanduiding as 'n mens die regte woord wil gebruik, van 'n volgende xenofobiese geweld wat gaan uitbreek. Wat Msiener ook maar vir ons voorspel het. So ja, dis wonderlik om al hierdie, ek sê wonderlik, dit kan klink of 'n mens opgewonde is oor die slegte nuus, wat nie die geval is nie, maar die wonderlikheid is, daarin sien ons as gelowiges, hoe dat in Rusland, Oekraïne, die ooste, die weste, Esegiel 38 voor ons oë in vervulling gaan. Ons sien die Openbaring voor ons oë in vervulling gaan. Ons sien hoe die onvervulde profeseë van Daniël voor ons oë in vervulling gaan. En dan weet ons as gelowiges, dis bemoedigend, want hier gaan vervolging nog intree. Dan is dit bemoedigend om te weet, ons God leef, die bewyse is daar. Deur al hierdie duisende jare, honderde jare, se vooruit projeksies van profete, wat so akkuraat is dat jy met jou oog dit nou sien, vers vir vers, woord vir woord. Dis wonderlik hoe akkuraat dit is, dis verstommend. Ons God is 'n verstommende God. Hy is almagtig. Hy ken die tye, hy het die tye aangeteken. En hy het die geskiedenis klaar geskryf, profesie is geskiedenis, wat net wag vir sy tyd om aan te breek. En in ons wêreldterme, in Suid-Afrika terme, het ons tyd aangebreek. Tyd vir profesie het aangebreek, hulle is besig om 'n vervulling te gaan. En ek dink om net terug te kom weer na Iran toe, veral sou daar nou 'n groot eskalasie wees in die Iran-Israel konflik, eintlik Iran-Amerika. Amerika is eintlik die een wat Rusland veg in Oekraïne. Amerika is eintlik die een in Engeland wat die Midde-Ooste gaan veg en eintlik is Israel maar net 'n proxy. Want is die ooste teen die weste, Israel teen Magog. So hoe dit ook al sê, dit is so eenvoudig hierdie dinge. Hoe dit ook al sê, wil ek tog net die gedagte weer by julle laat. En dit is dat Amerika het by vele geleenthede gesê, wanneer daar 'n oorlog uitbreek tussen die weste, dan nou Amerika en Israel, in hierdie geval Engeland ook, Engeland se vliegtuie is ook gereed vir hierdie Iran-reaksie, het hulle gesê dat hulle sal al die olievelde spoedig, of dit is een van hulle teikens, en ons moet besef, dan kan daar 'n baie vinnige, skielike brandstoftekort wêreldwyd kom, en ook in Suid-Afrika, uit die aard van die saak. En dit raak vir my amper in daai opsig 'n moontlikheid, waar oom Siener 'n gesig gehad het, waar hy sê, hy sien die karre staan teen die bilte. Met ander woorde, dis een van twee situasies. Of dis mense wat gevlug het tot die kar leeg was en daar nie meer brandstof is in die vulstasies nie, of hulle kon nie by 'n vulstasie kom nie. Kom ons maak dit 3 opsies. Mense vlug, brandstof raak op, staan langs die pad op die bilte. Tweede opsie is, daar was 'n solar, 'n kuberaanval, wat al die rekenaars in voertuie 'n effek op gehad het, en al die voertuie staan teen die bilte. En ek sou sê die derde een is dan, daar is nie brandstof nie, en die voertuie kan nie ry en beweeg nie. So, ons gaan nou maar kyk, vir my is dit die 3 moontlikhede, maar ek sien in al 3 moontlikhede bestaan. Of dit nou vlug is as gevolg van geweld wat skielik en xenofobie wat uitbreek en later eskaleer na ons toe, of hoe ook al, of dit dan nou is 'n kuberaanval wat Klaus Schwab ons baie al teen gewaarsku het, en ander maghebbers van hierdie eeu, soos die woord hulle beskryf, ons al gewaarsku het, en of dit dan nou is omdat die olie aangeval word en ons kan nie brandstof raffineer nie. Hoe dit ook al sê, hou maar hierdie dinge in die voorbereiding in gedagte en wees gereed en paraat daarop. Maar daar is hy, jy moet 'n pragtige week verder hê. Ons praat weer. Totsiens.